Dudu, jy sal weer laat. Die inspeksie is tienies, maak of breek vir paradys. As ons nie 'n top rating kry nie, gaan hierdie spa nie oorbly nie. Goeiemôre mevrou Vrie. Oh. Rato, kom gou, dit is fik. Ek het nie tyd vir verduidelikings, hierdie inspekteur gaan nou hier wees. Ek gaan dit uitsoek. 'N Moordenaar is los. Ek dink ek het tot wat gemaak. Ek is te mooi om agter tralies te verlep. Dis 'n sirkus. Die inspeksie.